Vandag wil ek vir julle iets wys wat julle kan help met julle meelietjies. Ek het met klein meelietjies al gewerk tot groot meele. Maar die belangrikste ding by enige meel is die plaatjies en die lemmetjie, dat dit moet skerp wees. Anders dan gaan jy net 'n gemors hê. So, kom ek wys julle gou. Jy kry vir jouself 'n 180 grein waterskuurpapier en 'n 400 grein waterskuurpapier. Jy kan ook 'n 1000 vat as jy nog fyner wil gaan. En dan al wat jy doen is, wat ek gewoonlik doen is, ek merk hierdie plaatjie net aan die een kant so 'n kolletjie, dat ek net weet dat watter kant ek skerp maak, dat ek die regte kant, ek maak nie al twee kante gelyk skerp nie. So dan vat jy die plaatjie eers op die 180, gaan kloksgewys op 'n plat oppervlakte. Julle kan sien ek werk hier op 'n marmerblad. Jy kan ook 'n stuk glas gebruik. En dan gaan jy hom so oor op die 180. Dan voel jy hom. Jy sal voel, ja, hy begin nou lekker skerp raak. Jy sal hom voel. As jy voel, dan gaan jy oor na die 400 toe. Dan stuur jy hom bietjie op die 400, kloksgewys. Tot jy hom voel. Voel, eers, ja, nee, hy is nou lekker skerp. Jy sal hom voel. Dan vat jy jou lemmetjie. Selfde metode. 180 antikloksgewys. Tot jy voel. Jy sal voel, oeh, ja, nee, daar is die snyvlak lekker skerp. Dan op die 400 antikloksgewys. Tot jy voel, hy is ook lekker skerp. Dan vat jy hierdie lemmetjies, spoel dit goed af. Plaas dit dan in jou mincer en jy sal nie die verskil glo hoe jou maler maal. Lekker vleiswerk.